Oor jou dus. Met trots aangebied deur Grades A en OFM, die klank van jou lewe. Waar ons reg vir Max Patroon, hulle weet wat hulle doen. Waar geweet hulle verkoop nou net 10 ppm ultra laag swaal en nou diesel. Dit beteken ons kan skoener meer doeltreffende brandstof kry sonder om extra te betaal. Met 10 ppm diesel weet ons nou volstrekkers langer gaan loop met skoener prestasie. Hou net op! Probeer mama. Ek sê ja. Ek hou op. Want ek gaan jou aan. Ons soebrand vir die hele dag en nacht met geen tablette verlig. Dis 'n kragtige eendag behandeling wat voor en slegs oorskoot beskikbaar was. Nou oor die toonbank beskikbaar. Vra jou apteker vir die oor die toonbank langwerkende soebrand behandeling. Aangebied deur Sandoz. Ek hou my op met skooters op goeders uit die ooste nie. Maar ek rondom die pakkie van Wonderland stad af. Jy moet hier van die gewas in die kas werk. Maar net moet vinnig van die vinnig die stuk sny. Dis al wat my laat betaal. Weet jy my pa my geleer het en sy pa hom 38 jaar oud word ons so bedaas deur rondom ding. Rondom, by jou weer. Daai rekkies op die julle gaan plan maak. Waar is daai tandepasta so goed terug in daai bak? Hoe lê dit aan die bak? They might go to guys called, well, Yes, stop. squad dance, orange range, funky man. Your phone. Okay, this is Bella on. Okay, I'm full upgrade. Hi, it's Yaki. You can go with PA and 6 is just 1,799 rand. Okay, 200 rand saving. Plus, it's free 20 gigabytes of data on Telcel. These answers apply. 3,000 words and including zero drama. Get in store at Target. Markham, Minnesota, Then, and other key stores. Or you can shop online at bank.com. Ek weet nie wat ek meer hou. Kom dan daai nagklere nog skoon. Dis reg. Hou op speel en maak my speelkas neer. Julle boeke moet wat so rond lig en ek in die asblik gooi. Ek het net wat van my wasmasjien opgetrek. Kwaliteit. En maar daai skoene in hierdie kas kry asseblief op my kamer uitvee vir die vloer was. Klere te kry vir my vandag. Okay, kom ons kyk wat is hier so alles. Dis rokke. Dis bot. Ek kan dit sien. So hier is hierdie
cute rokkie. Ek gaan julle nou wys. Die cute rokkie. Die eindelijke rokkie. Dis waar my Nog 2 kastes. Maar dis ook klere uit. Jy kan weer in daai broek en hemp slaap. Jy val dit op en jy bær dit weer in die kas. Hulle gaan nie weer vir so baie wasgoed gee soos wat ek nou het. Hier is die cute rokkie. Dan gaan ik net een broekje nemen. Hier is een butterfly broekie. Sunday, and it feels so good op OFM. Ja, een butterfly hempie. Sekere week aan weet en ons klassiekolers op die kreatiefes. So, kom en belei of ek die een aantrek. Wissel van huisteen. So met die broekie. Dis my lekker tip en ek dink ons kan vandag gerus Moet ek eerder Dit is waar ek van wissel van rokkie huisteen aantrek. selfde vind. Baie welkom by Kom en belei. Baie dankie. Die een kalor. Die rokkie. Oké, dankie. Ek het nou gaan lees wat die vrystelling sê oor die werke en dit is nou geopen by Liebenhuis Kunsmuseum in Bloemfontein. Dit is jou 5de solo uitstalling. Al net gaan, ek gaan net gou vinnig aantrek. Okay, so dis hoe ek lyk. Ons gaan net sunscreen aansit. En dan ons gaan ons hare doen. Ons gaan eers ons hare doen en dan sunscreen aansit. Want anders gaan my sunscreen in my hare. En dan gaan dit nie aan. So, my borstel is hierheen. Okay, hier is 'n rekkie. Ek hoor die bietjie van hierdie. Dit is goed om jou hare sag te maak. En dat vorm een soort van een doel, waar ik doe en dus om en laten worden in de laten maken. En het is daar allerlei sturen wat een film buitenland is. En dat het wordt houden en wordt ik begin werken. Ik begin altijd met de Ons gaan dit kan. nou een serie geweest. Ik begin verkeerd en verkeerd en wat gebeurt met klimaat verandering. Dit sit hierdie rok. Wag, ek gaan gou dit doen. Ek het hom nou gelukkig toegekry. Nou sukkel lang. Ons het ons hore gekam. Nou soos julle kan sien, nie so staan Lovey. Lovey. So staan Lovey. Ja. Okay, so ek was net gaan iewers heen om my ma te help. Okay, nou kom ek. Ander rakkie ook. Ek het dit nou. Okay. Ek gaan 2 flasse smaak. Een die kant, dan gaan ek gelyk soos mens stel. Wel, ek het nou nie 'n ander swart rok om te dra nie, maar dit is vol. Okay. 1 tot 5 Desember is Okay, een van 5 gelukkige luisteraarsfees wat elke groot Kersboom, Kersversierings, liggies, klappers en 'n R500 checkers geskenkbewys bring op OFM. Ek So moet as jy dit nie 'n kersboom nodig het of dalk mense in die bederf
Ons seker jy skryf nou in. Telegram kan kom! 9497 en volg die aanwysings. Fees en fees by ofm.co.za. Die Kersboom Kersfees kompetisie word moontlik gemaak deur Checkers. Versier jou fees met die mooiste kersbome en dekor by jou naaste Checkers. Checkers, beter en beter. You know what's harder than catching a flamingo on roller skates? Back to school shopping. Unless you shop with Flamingo Office Supplies. From crowns to calculators, notebooks to office must-haves, you've got it all under one roof. Too busy? Just send us your stationery list. We'll have it packed and ready to go. So whether you're a mom, teacher, student or business pro, we'll help you get organized and stay that way. Visit Flamingo Office Supplies at 118 Constantia Street in Welkom today. Flamingo Office Supplies. More than stationery, we're your organized start to every new chapter. Presenting the latest in kitchen couture, only from Bloom Marble and Granite. It's the timeless Rustenburg Granite. Affordable and durable. Next, easy quartz. Versatile, stylish, and perfect for any modern home. And Caesar Stone, luxury that turns heads and transforms spaces. Bring runway style to your kitchen with premium, cost-effective stone worktops. See bloomng.co.za. Bloom Marble and Granite. Quality set in stone. Ons glimlach.